Voel dit of jou gebede nie 'n antwoord kry nie? Het jy al ooit gevoel asof jy teen 'n plafon vasbyt? Dat jy al lank vir iets bid, maar dit lyk asof niks gebeur nie? In Jesaja 59 vers 1 tot 2 lees ons: "Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie en sy oor is nie te swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur tussen julle en julle God geword en julle sondes het hy sy aangesig van julle verberg sodat hy nie hoor nie." Hier sien ons iets baie belangriks. Dit is nie dat Abba Vader nie wil antwoord nie. Hy hoor. Maar soms bou ons sonde of ongehoorsaamheid 'n muur tussen ons en hom. Sonde beteken bloot ons is ongehoorsaam aan hom. In Johannes 3 vers 4, en dit kan die krag van ons gebede beïnvloed. Dan Spreuke 28 vers 9 sê ook: "Wie sy oor van die wet verwerp, selfs sy gebede is 'n gruwel." Nou wet hier beteken die Torah, die eerste 5 boeke. Dit is Abba Vader se instruksie en sy riglyne vir hoe ons as sy kinders behoort te leef. Met ander woorde, as iemand sy oor sluit vir Abba Vader se instruksie, sy wet, en sy hart en lewe nie in lyn bring met Abba Vader se woord nie, dan verloor self sy gebede hulle krag. Hier sien ons gebede word soms nie beantwoord nie, nie omdat Abba Vader nie wil antwoord nie, maar omdat ons hom nie gehoorsaam nie. Dit beklemtoon hoe belangrik dit is om Abba Vader gehoorsaam te wees en ons harte oop te maak vir sy leiding, sodat ons gebede in harmonie met sy wil kan wees. Nou in Johannes 1 vers 1 en Johannes 1 vers 14 staan: Jesus, die woord, is God van die begin af en het alles geskep. In sy volheid van tyd het hy mens geword, by ons gekom en sy liefde, genade en waarheid aan ons geopenbaar. Hy wat die woord is van die begin af, sê dan ook in Johannes 15 vers 5 tot 7: "As julle in my bly en my woorde in julle bly, vra wat julle wil en dit sal gebeur." So die uitnodiging van Jesus is eenvoudig: bly by hom, absorbeer sy woord, vertrou hom en leef gehoorsaam. Dan sal jy sien hoe gebede nie net gehoor word nie, maar ook geestelik vrugbaar word. Met ander woorde, jou geloof en jou gehoorsaamheid bring lewe. Dit bring vrede en dit bring vervulling. Daarom het ek nodig om vandag vir jou te sê, Abba Vader is 'n liefdevolle en 'n goeie Vader wat jou gebede wil hoor. En wanneer jy hom gehoorsaam en jou hart na hom toe uitstrek en in hom toe gee, luister hy en werk hy in jou lewe, alles tot jou beste. So daarom gehoorsaam hom en vertrou hom en jy sal sien.